Goeienaand en baie welkom. Dis 7 uur en weer tyd vir Fokus. Ek is Lenet Francis Peuren. Baie welkom. Bendegeweld is 'n integrale deel van baie kinders op die Kaapse vlakte se lewens. In Desember verlede jaar is 6 mense op een dag in verskillende voorvalle doodgeskiet. 2 van hulle was kinders. Nou het 'n 12-jarige seun van Atlantis 'n kortfilm oor die siklus van bendegeweld in sy omgewing gemaak. Tristan Amerika se lewe is ook deur bendegeweld geraak toe sy pa deur 'n dwaalkoel getref en doodgeskiet is. Hy sê sy film is 'n pleidooi aan bendelede om die geweld in sy gemeenskap te staak. Tristan wil ook jong mense waarsku om nie in die kloue van bendebedrywighede vasgevang te word nie. Sy kortfilm is op YouTube gelaai en het reeds duisende kykers gelok. Regisseur Wanie van die Juffer en kameraman Byron Taylor het Tristan gaan besoek. Die 12-jarige Tristan Amerika het onlangs 'n kortfilm, Sosiale Violence, met sy ma se selfoon oor die bendegeweld in sy tuisdorp Atlantis in Kaapstad gemaak. Duisende mense het na die kortfilm op YouTube gekyk nadat sy buurman dit op sosiale media gelaai het. Fokus het vir Tristan in Kaapstad gaan besoek, maar die beskeie seun was te skaam om met ons te gesels. Ek het gaan toe sien ek nou die film en ons het nou elke tyd ek en hy en sy broers en my familie binne in die huis het gekyk tot en met tot hy op sy eie na Landwoord mentor toe gegaan het en vir my hulp gaan vra het. Ek het hom gevra, wat doen jy? Waarom is jy besig? Dan sê mami gaan net sien, mami gaan net sien. Tot ek mos nou gesien het Landwoord ja op hom en so tot dat nou verder gegaan het. En toe Patricia nou die eindproduk sien, wat Nuus nou vir my help edit en so aan. Toe wat was jy geskok? Wat het jy van die film gedink? Ek was baie geskok want ek dink, waar dink die kinders nou om so iets te maak en dat het, soos julle mos nou die film gesien het, dat hulle lees soos regte mense wat geskiet word en sulke goede. Toe vra ek hom, Tristan, wat probeer jy? Sê mami, hy bly net gesê, mami sal sien. Tel vir my 'n bietjie meer van Tristan se agtergrond. Ek weet sy pa het gesterf weens bendegeweld en dwaalkoels. Vat ons bietjie deur dit. Wat het gebeur? Daai aan het was op 'n maandag aan gewees. Dit was omtrent, hy en sy pa was besig om het was ook Manchester United wat opgekom het, maar toe vat die game bietjie te lank om op te kom en so het ek mos nou aan die slaap geraak. En weet jy, met my slaap hoor ek net met eens dat sy pa skree vir my. Maar hy het eers uit sy brood ingesit, hy het mos nog kres gegaan en so. Toe skree sy pa vir my, Tris, hier skiet hulle my, en toe ek nou my oë oopmaak, maar in die tyd is dit soos iets wat my plat druk. Toe die amper die koel my hier by my kop, daarom was hier so grys mos nou geraak vir my en sy ander broer, wat nou nie skool is en met dus skree, en dit was 16 skote wat geskiet gewees het, maar net een net vir hom geraak. En ons het ons uitkom, toe die mense weg, ons kan nie eens gesien het wie is dit. Patricia sê, sy is altyd angstig wanneer haar kinders buite speel. Daar is baie kere wat ons moet skree. Tristan hulle kom in en speel hulle soos hulle moet speel, miskien ons sokke, nou moet ek opstaan om te gaan sê, Tristan kom nou huis toe, want soos hulle nou hier skiet, worry hulle nou nie eers of hulle vir jou ken of nie ken nie of wat nie. En ons moet maar nou net aansien, dat gebeur niet. Dink u dit is dalk die rede vir Tristan se kortfilm wat hy gemaak het? Dat is elke dag dieselfde ding. Vandag sien jy nou, hier is Landwoord, hy is 12. Môre is Landwoord 14, as Landwoord ook een deel van volgens die environment waarin ons bly. Jy mag nie eens 'n woord eintlik meer sê nie. En ons moet maar baie bang wees, want ons kan nie praat nie. Lewe julle elke dag in vrees? Ja, ons ene mevrou regtig waar.
Ek weet nie hoe kan ek dit uitspeel om te sê nie, want is nou stil en oor 2 dae, 3 dae, dan sien jy net die bars hulle uit. So, as jy, kan ek sê, miskien elke dag is. Hulle maak jou nou rustig en môre, as sien jy net, hier's nou weer iets niet so. Linworth mentor klein Tristan se buurman wat hom gehelp het om sy kortfilm op sosiale media te laai, het ook met ons gesels. Linworth, so jy het Tristan se kortfilm gesien, dit geredigeer en op YouTube gelaai. Vertel vir ons net daaroor. Die kortfilm het my oog gevang. Ek het gesien dat hy praat uit sy realiteit en dit is, as hy praat van wat ek ken, dan praat hy eerlik. En dis een van die redes hoekom ek die kortfilm, hoe excited was om die kortfilm op YouTube te kan sit en vir mense te kan wys. En ook om vir hom te inspireer om groter te droom. Wat interessant is, Linworth, is die feit dat jy self nie 'n selfoon het nie en dat jy nog steeds vir Tristan gehelp het. Vertel vir ons, hoe het jy dit reg gekry? Ek het hom gevra om dit na my broer se foon toe te stuur. En ek het 'n paar applications gedownload om die film 'n bietjie meer, kan ek sê, interessant te maak, of om dit interessant te hou. En daar was baie om mee te werk. Ik zou zeggen, hij praat uit zijn waarheid uit. En ik wou mensen moeten het zien. Mijn goal was eigenlijk net om 1000 views het liefst te krijgen. Omdat ik wijs, kijk eens, je hebt iets. Daar is talent. En ze kan verder komen. Van bij van ons jong mensen zien net die violence rondom ons. En dat lijkt, als een kind van mij heeft het van gelijk. Dit gelijk soos al wat ek kan doen. Van al wat te meer sien rondom ons. Soos as 'n kind het ek net gesien, factorywerker of gangster. Sosiale violence is die kortfilm se naam. Vertel ons net bietjie meer oor die idee agter die naam. Dit is die cycle. Kinders sien dit, hulle leef dit en hulle word ook dan vastgevang in die. En in sy film wys hy hoe 'n gang bendeoorlog kan begin. Iets simpels soos die Deur game. Die jongman hy kom en hy steel die geld. Hij grijpt die geld en hij loopt weg. En dan jagelom en dan begin die bekleding. Hulle skiet op elkaar en dan gaan dit aan en aan. Dat geen einde is. Net hierna praat ons met 'n sielkundige oor die impak wat bendegeweld het op mense wat in die gebiede woon. Bly gerus ingeskakel. Welkom terug. Bendegeweld is reeds dekades lank deel van baie mense se lewens in Suid-Afrika. Voor die advertensiebreuk het ons vertel van die 12-jarige Tristan Amerika van Atlantis daar in Kaapstad wat met sy kort film oor bendegeweld 'n einde daaraan probeer bring. Maar hoe raak hierdie vorm van geweld mense se geestestoestand? Dr. Ilse Karstens is 'n sielkundige en sy meen talle inwoners wat in bendegetuisterde gebiede woon, ly aan posttraumatiese stresversteuring sonder dat hulle daarvan bewus is. Wanneer van 'n juffer het met haar gaan gesels. Wat gebeur met mense wat elke dag aan geweld, gruisame gebeure blootgestel word? Ja, kyk, soos ek sê, jou brein stoor al die emosies wat jy in jou hele lewe het. En dit gooi baie keer baie van dit weg, want dit is nie 'n
intense ervaring nie. Maar as ek herhaaldelik blootgestel word aan iets, dan daai beelde word amper ingeprent in my brein. En ek sien dit oor en oor. My brein kan nie altyd onderskei tussen 'n regte gebeurtenis en 'n gevisualiseerde gebeurtenis nie. So al gebeur dit nie met myself nie, ek sien dit, ek gaan huis toe, ek wonder, kan dit dalk met my gebeur, of kan dit met 'n geliefde gebeur, want ek weet hulle bly daar, of hulle bly daar naby. So hierdie visualisering is amper 'n belewenis van dit, al beleef ek dit nie regtig in my lyf nie. So my brein hou aan om dit te stoor en te bou op hierdie emosies. En op die ou end, hierdie intensiteit daarvan, bou op en bou op. En dan sukkel ek baie keer met 'n klomp gedagtes, onthou ons het gesê jou brein, jy sukkel met emosies, en jy sukkel met jou gedrag wat dan verander. Want jy's heeltyd angstig, jy kyk heeltyd rond, jy dink heeltyd aan dit, jy's bang, klomp emosies wat daarmee gepaard gaan. So ja, definitief herhaalde blootstelling, of dit nou regtig is in die lewe, en of dit 'n gevisualiseerde emosie is, of ervaring is, of as ek beelde op die rekenaar sien, dan kan dit definitief ook deel vorm van die oorsaak van PTSD. Dr. Karstens, dink jy mense wat in bende getuisterde gebiede woon, is soms bewus dat hulle aan PTSD ly? So, ek dink mense wat elke dag blootgestel word en wat daar bly, en dis hulle omgewing, hulle het 'n ervaring dat iets verkeerd is. Hulle het 'n ervaring dat my lewe is nie heeltemal soos dit moet wees nie. Iets is nie reg nie. Hulle kan dalk nie identifiseer wat dit is nie. Maar daar is 'n ervaring dat iets is nie reg nie. Hulle is dalk nie bewus spesifiek wat dit is nie. Daar's nie 'n diagnose van PTSD nie. So ek dink dis baie moontlik dat mense kan leef met dit sonder om regtig bewus te wees wat dit is wat verkeerd is met my. Die diagnose is ook een van die kriteria is dat dit teenwoordig moet wees nog 'n maand vanaf die blootstelling. As dit 'n noemenswaardige probleem veroorsaak ook in jou daaglikse funksionering, en as dit jou verhoudings beïnvloed. So jy kan jouself afvra, was hierdie insident 'n maand gelede? En natuurlik as dit nou herhalend is, dan is dit 'n maand en 3 maande en 4 maande. En het dit 'n noemenswaardige impak op my elke dag se funksionering. Ek moet my roetes verander, ek moet heeltyd rondkyk, sulke goed, en dan ook op verhoudings. So definitief mense kan aan dit ly sonder om eers te weet dat dit is wat met hulle gebeur. En dan mense wat in hierdie bende getuisterde gebiede woon, is dikwels baie arm. So hoe en waar kan hulle hulp kry? Het dokter dalk enige raad vir hulle wat nou vanaand hierdie program kyk? Ja, dis maklik om te sê, gaan vir terapie, nee, en dit is eintlik die regte antwoord. Kom uit by 'n mediese professionele persoon om gediagnoseer te word, om die regte behandeling te kom, dalk medikasie en kry terapie. Maar dit is nie altyd vir almal toeganklik nie, en dit is nie altyd bekostigbaar nie. So ek dink mens moet dan miskien self bietjie oplees, jy weet, of met 'n kundige praat, waar jy dit dalk aanlyn kan doen, of so iets. Ek dink daar's 'n klomp inligting, kies nou net baie mooi, inligting wat beskikbaar is, of op sosiale netwerk, of op webwerwe, waar mens meer kan weet. Want as ek dit beter verstaan, kan ek ook weet hoe om beter daarmee om te gaan. So kry jy beter verstaan van dit. En baie keer sluit terapie ook groepsterapie in. Jy weet, ek weet nie of dit dalk moontlik is dat 'n sosiale werker 'n groepsterapie sessies kan begin nie, of dalk in skole of by klinieke. Dr. Karsten sê mense moet vir die simptome op die uitkyk wees. As mens wonder,
of jy aan PTSD ly, dan vra jouself, kan ek ja sê op die volgende goed? Kom ons kyk na denke. Dink ek amper heeltyd aan die gebeurtenis of die ervaring? Sukkel ek om te konsentreer op ander goed, so skoolwerk of by die werk of gesprekke of projekte? Ek vra myself dieselfde vraag af oor en oor en oor en dit voel of daar nie antwoorde is nie. Ek dink aan wat verkeerd gegaan het of wat ek verkeerd gedoen het of wat dalk môre verkeerd kan gaan. So dit neem amper jou denke oor. En in ernstige gevalle kan mens dalk selfmoordgedagtes ook hê. Bly ingeskakel net hierna hoor ons by 'n kenner of daar ooit 'n einde gebring kan word aan bendegeweld. Moenie weggaan nie, ons is nou terug. Bendes is deel van baie woonbuurtes in Suid-Afrika en hulle beheer hierdie gebiede deur middel van misdaad. Dr. Guy Lamb, 'n kriminoloog aan die Universiteit van Stellenbosch, meen bendegeweld in Kaapstad is 'n eeuoue probleem wat nie maklik opgelos kan word nie. Hy het via Zoom met Wanie van die Juffers gesels. Mr. Lamb, can you tell us how dire the situation is in Cape Town when it comes to gangsterism? Well, gangsterism has been an issue within Cape Town for hundreds of years, and it has a variety of historical reasons, socioeconomic reasons for it happening. So gangsterism in itself isn't such a societal problem. It's around often, individuals, particularly young men, form gangs as a way of kind of identity, as a way of socializing, as a way of protection. And it's around, that these kind of groups that socialize with each other. I mean, it becomes an issue when those sort of gangs start engaging in criminal activity, such as theft, such as extortion, are particularly problematic. When they're actually then engaging in more violent forms of crime, then that becomes serious. And in Cape Town, we've seen it as an ongoing issue, gang violence, and it's if we look at kind of the city of Cape Town's crime statistics, we know that gang violence and criminal gangs are key risk factors for the violence we experience within the city. So, as I say, we've always had a problem with gangs, particularly criminal gangs, not necessarily non-criminal gangs. But the problem in more recent years has been, certainly since 2009, 2010, as we've seen quite a dramatic escalation in the murder rate within the city of Cape Town and then sort of surrounding areas, particularly those that have very high concentrations of criminal gangs that are operating there. And the problem here is that gangs have had increased access to firearms. You've just said that this problem is ages old. It's hundreds of years old. So what do you think went wrong in terms of policing the situation? But South Africa's approach to gangs has typically been, this kind of highly militaristic approach. You're fighting gangs, you're at war with the gangs. And that's a very difficult policing process to have because it means that, the gangs just kind of look for greater firepower to engage with the police. It also tends to create all sorts of problems around risks of police corruption. So in some cases, adopting a militarized approach, as SABC has done, can yield effects, particularly short-term effects. But you need to have other partners. So what the SABC have done is often, with these big operations, as we had Operation Lockdown before the nationwide lockdown, we had this Operation Lockdown in Cape Town. And it was involved bringing the military in and going into specific areas where they have very high levels of gang violence and, trying to arrest, gangsters, wanted people, those in possession of illegal firearms, those engaging in drug trading, illegal drug trading and trafficking and having illegal possession of drugs. But these kind of operations only have a short-term effect, that can result in arrests and then reductions in kind of criminality for a short period of time, but then the kind of drivers of this sort of gang violence continue. So, ultimately everyone wants to deal with gang violence within South Africa. It's often about, marginalized communities. It's about high levels of unemployment. It's about meaningful employment in these kind of cases. And it's also about government providing services. So in many of these cases, you'll find gangs that have support from many community members because gangs provide some form of social welfare, some form of protection to certain community members, and governments aren't necessarily doing their job. So we've spoken about the various anti-gang violence units.
And you've touched on the mediation approach when it comes to gangs. Is it safe to say that this is ineffective, that we still see these major gang violence problems in our society, in our communities in Cape Town? Well, I mean, it's around it. At the moment, they haven't been as effective as we would have liked them to be, put it that way. And of course, all we've been doing with gang violence is doing these sort of small pilot type of interventions. We're not doing something where it's like, okay, let's go and administer something across the city. This is the particular model. It's evidence-based, and what's tended to happen is it's you focus on one area and sort of see how it goes, and it is linked to budgets. Unemployment. How does that play a role in gangsterism in Cape Town? I mean, it plays different roles, and I think it's about often there is this connection said that young unemployed men are most prone or most at risk of becoming violent gangsters, and that's completely incorrect. There's no data to support that. There's large numbers of young men who do not become violent because they're poor and unemployed and live in marginalized areas with limited service delivery. I think unemployment is part of a process, and it's part of a kind of a framework of risk factors that increase the likelihood of someone engaging in becoming part of a violent gang. So, I mean, where the unemployment comes in is particularly if it's a young man who's in a family situation who, because there's no money coming into the family, may be subjected to quite severe abuse in the home. Maybe encountered violence in the community, violence within the school, and then may drop out of school and starts to hang out with kind of bad element with problematic peers, and as a result gets introduced to gangs that way. There's never usually this kind of direct path from unemployed young man to joining a gang. En so baie van ons ken daardie scenario's. Baie dankie vir die saamkyk vanaand. Onthou Fokus word elke donderdagoggend om 10:30 op SABC2 herhaal en ons is ook steeds beskikbaar op YouTube. Jy kan ons volg op ons Facebookblad by Fokus SABC of dan ook op Twitter by Fokus ZA. En as jy kommentaar wil lewer of wil praat, kan jy vir ons e-pos stuur aan fokus@sabc.co.za. Ek hoop jy kan volgende Woensdag aand om 7 uur weer by ons aansluit hier op SABC2. Sien jou dan.